Dit is dag 5 van hittegolftoestande oor die suidwestelike binneland van die Kaapprovinsies waar die kook nogmaals naby aan 40 grade gaan styg, maar darm nie die hoë 40s soos vroeër die week nie. En dan weer eens die teenoorgestelde in die noordooste waar dit steeds koelerig en bewolk is met reënbuie aan en af. In die hoër vlakke van die atmosfeer het ons daai hoëdrukstelsel wat verantwoordelik is vir die hitte wat so bietjie meer noordwaarts skuif die komende naweek en ook 'n koeler weer wat gaan inbeweeg oor die suidweste. En dan het ons in die laer vlakke van die atmosfeer hierdie hoëdrukstelsel wat Vrydag steeds hierdie aanlandige vloei veroorsaak, nog reënbuie, wolke en 'n koel weer inbring vir die suidweste. Swaar reënbuie moontlik oornag tot Vrydagoggend in die laagveld van Limpopo wat sal versprei tot in dele van Mpumalanga. Dit is daar in die Kruger Nasionale Park waar die weerdiens 'n vlak 4 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van enkele oorstromings as gevolg van nog reën wat kan val op versadigde grond met verspreide reënbuie en donderstorms wat beweeg oor die Bosveld en enkele donderbuie moontlik oor die noordooste van Noordwes en in dele van Gauteng. Nou daai noordoostewind gaan aanhou fris tot sterk waai hier allangs die ooskus en dan heelwat later teen die aand gaan 'n matige suidewind darm optel hier in Kaapstad en in dele van die Weskus met ook 'n bietjie van 'n mistige toestande wat gaan inkom Vrydagoggend en darm koeler weer veral die oggend meebring vir die kusgebiede van die Weskaap. Maar dan raak dit weer warm die middag met middel 30s vir Langebaan, 30 in Kaapstad, steeds hittegolftoestande vir die binneland van die Weskaap met maksimum temperature naby aan 40 grade. Ook rondom 40 vir dele van die Karoo en die Klein Karoo en hoë 20s vir die tuinroete met 29 in George. Dan sal hittegolftoestande voortduur tot Saterdag vir die westelike binneland van die Oos-Kaap met temperature ook so naby aan 40 grade. Dit gaan ook vinnig warm raak oor die binneland van die Oos-Kaap, middel 30s vir Adelaide asook in Bisho met daai noordoostewind wat matig tot sterk waai meestal vanaf die kus, maar dit raak ook lekker warm met so 30 in Oos-London asook in Port St Johns. Temperature is so in die hoë 20s vir KwaZulu-Natal Vrydagmiddag, miskoel aanvanklik oor die binneland en dan later gaan 'n noordoostewind waai tussen Durban asook Port Shepstone met 'n gedeeltelik bewolk tot meestal bewolkte toestande in die noordooste. Dit bly bewolk en koelerig in Mpumalanga met reën aanvanklik daar in die laagveld en reënbuie aan en af wat sal beweeg oor die hoëveld met net 17 in Emakhazeni. Oornag tot Vrydagoggend kan swaar reënbuie val daar in die laagveld van Limpopo. Dit is ook koelerig, temperature so in die lae 20s en dit bly ook koel tot matig oor die res van Limpopo met verspreide reën en donderbuie. In Noordwes raak dit meestal bewolk in die noordooste met enkele donderbuie moontlik en heelwat hoë vlakwolke sal beweeg oor die provinsie. Dan in die Noord-Kaap is dit die laaste dag van hittegolftoestande vir Namakwaland. Temperature styg tot naby aan 40 grade, 36 in Springbok en Calvinia met heelwat hoëvlak en middelvlakwolke wat verwag word oor die provinsie en ook 'n meestal bewolkte tot bewolkte dag vir die Vrystaat met temperature so in die hoë 20s, maar geen reën in die voorspelling nie, net moontlik daar in die verre ooste. In Gauteng enkele donderbuie en reënbuie moontlik en dit bly koelerig teen tyd met temperature net so rondom 20 grade met 'n koelerige windjie wat sal waai. In ons buurland is dit bloedig warm in Lüderitz 36 asook in Keetmanshoop en dan raak dit gedeeltelik bewolk in die noordooste met enkele donderbuie moontlik naby aan Grootfontein en Otjiwarongo. Dan die komende naweek is dit daai suidooster wat nou gaan optel in Kaapstad 28 grade. Die temperatuur is ook so ietwat warmer in die noordooste, nou in die middel 20s eintlik gemaklik met net enkele reën en donderbuie vanaf laatmiddag. Dan Sondag is dit mistig aanvanklik hier in die Oos-Kaap, Kaapstad 28 grade en nog donderstorms in die noordooste, later reën weer teen tye oor die Hoëveld en donderbuie wat ook skuif oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat en die Oos-Kaap. Dis al van my af. Onnodig mooi weer. Geniet jou Vrydag.